Guten Morgen. Welkom. Welcome. Ons kuier by 'n plek in die bos wat dalk 'n Duitse naam het, maar hier gebeur hier's blomme, hier's spitbraais, hier's goeters. Jy sal moet aanhou kyk om te kyk wat's agter hierdie ding. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for, it is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us, something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience, creative sport tourism. Vandag kuier ons bietjie in 'n blommeplaas en hier is die blommeman, Steven Logner. Steven, hoe beland 'n man soos jy in Afrikaans of in sal ons gesê jy's 'n camel man. Nou, dis half jy pas hier by die blomme nie. Hoe die blomme storie begin? Dis my vrou, Se skuld. Leanne. Ja, Ek het vir haar gesê toe ons die blommetonnel gebou het, nou hoef ek nie meer op Valentynsblomme te koop. Sy kan self kom Nee, pluk. sy kan self kom pluk. Ja. Ja. Nou wat het julle laat besluit op blomme? Want hierdie ons is hier by Yellowstone, dus dat mense net weet waar dit is. Wat het julle laat besluit om blomme te plant? Ons het agtergekom daar's baie, meeste van die blomme in Namibië word ingevoer. Daar is wel ouens met groot tonnels en so op in Namibië, maar ons wil begin 'n gap in die mark vul wat self-picking flowers is. Ja, ja. So jy kan self kom piek, self jou bouquet maak en so aan. En ons wil groei op dit. Ons wil sien dat mense kom en hulle eie blomme Dis pluk. iets wat baie gewild is, nê, nee? Dat jy kom pluk, dat jy daar ervaar, nie net arbeie pluk nie, maar blomme ook pluk. Ja, en foto's kom neem. En foto's kom Ek neem. sien dis baie populêr vir die vrouens om te kom Instagram foto's neem en so Ja, en en so. sê dit is my tuin en Okay, Steven, wanneer het julle met dit begin? Wanneer het hierdie hele blom tonnel begin? Die idee het gekom so 2 jaar terug. Leanne is toe Kaap toe, sy daar in Wolseley het sy met baie mense gaan praat wat supply, wat tulip supply en so aan Woolworths en jy weet die ouens, groot ouens. En van die idee af het ons die tonnel opgesit en ons het begin groei. Ons het so 'n paar failures gehad om die klimaat uit te figure en Ja, wie moet uit die te figure wat regte blom- groei en wat groei nie. So ons het so omtrent 3 failures gehad. Intussen en sy het toe nou op die blomme afgekom wat nou hier so is. Lyk dit so in julle tuin ook? Ja, ons hoop so. Ons werk daarna toe. My vrou het definitief groen vingers. Ja. O, so sy is baie lief vir Sy is baie blomme. lief vir tuin maak en in die tuin wees en so. Is dit iets wat ek wil nou, jy het nou gesê daar was failures, want jy moet die regte ding plant, want jy kan nou nie dat ek kom blomme pluk, Steven, en dan is hier nou nie blomme nie. Maar jy moet die regte blomme kies wat hier pas, nê? Ja, wat met die klimaat inpas, wat mooi groei hierso. En dan natuurlik is seisoonaal. Ja, So dis die ding, ja. hierdie blomme wat nou hierso is, is vir somer. Ja. Leanne is besig om koems in te bring van ander blomme. Moenie vra wat die naam is nie. Okay, Maar ek dit is nou weer koems in te winter. bring, ja, winterblomme. Dis nou weer winterblomme. So sy Sy beplan so met die seisoene wat om te plant. Jy het 'n baie slim vrou Baie. en 'n baie besige vrou. Sê gou vir my so hoe werk dit? So kan iemand net kom en kom pluk of hoe werk dit, Steven? Moet hulle Ja, afspraak maak of Omdat ons nog so klein is, probeer ons die atmosfeer nog te hou met die blomme. So ons laat nie te veel mense kom pluk op die stadium nie. Maar ons het al 'n funksie of twee gehad wat die dames gevra het, hoor, jy kan hulle self pluk, hulle wil 'n boeket maak vir 'n tannie by die ouetehuis of so. Ja. So dan laat ons dit toe, maar ons die stadium probeer ons nog dat hier 'n atmosfeer is wanneer jy na die blomme toe kom, dat jy dit kan sien en ruik en Dit ervaar, jy don't en net ervaar. pluk nie. Ja. Exactly, ja. So ek kan nou nie 'n afspraak maak by jou en sê, "Steven, ek het alweer nie blomme gekry vir Valentynsdag nie. Kan Wel, jy vir my gee?" It's not what you know, it's who you know. Exactly. Ja, so daar's altyd 'n gap. En ek ken vir Steven. Is dit iets wat baie gewild is, Steven? Ja, ek moet sê In die 2 jaar wat julle nou al besig is. Ja, ons het bietjie meer as 'n maand terug oopgemaak. En die mense wat hier gekom het, ons is surprised met hoeveel voete hier was en hier was al fotoshoots gedoen vir troues en so aan. So ons is baie baie geseënd in daai manier dat mense kom en dit ervaar en bietjie foto's neem en dit promote en so aan. En dis maar van waar af die koffieshop gegroei het Vir om almal dit wat te hiernatoe kom. komplementeer. Yes, like, julle is baie bedrywig. Sê gou, Steven, ek wil nou weet, wil julle iewers, ons sien dit nie nou nie, maar daar's nou ook agter waar Ingrid staan en ons afneem, is daar nou 'n slab en goed, wil julle goed hier binne aanbied? Wat wil julle alles nog binne hierdie tonnel aanvang? Die idee met die slab binne is dat jy 'n funksie kan hou, 'n baby shower, kitchen tea, 'n verjaarsdag en so aan en dan sit jy tussen die blomme. Ja, dis So dit baie is die intiem, slab. nee. Ja, dit is hoekom ons die slab daar gesit en natuurlik ek sê die tonnel hou die vliee weg. So dit is nogal 'n lekker plek om te sit. Dit is 'n bargain. Ek dink nog ek het oor my braaiplek moet span. Steven, wil julle iewers groter raak? Wil julle nog tonnels Ja, nee. opsit? Verseker, dis definitief die toekomstige plan is om Ook eventueel hierso, ook hier hierdie omgewing. En dat ons aan die mark kan supply. So O, okay. so wat ook al ons kan groei, kan ons aan blommewinkels verkoop, kan ons gebruik by troues, verjaarsdae, die tipe goed, ja. Dis so heel baie planne. Baie planne, ja. Het jy 'n gunsteling blom? My vrou. Baie mooi gesê. Kry sy blomme. Is jy 'n blomman? Is jy 'n man wat jou vrou, onthou nou, jy sê dit nou op kamera. Ja, So ja. die erg gaan hierdie kyk, so jy beter nou mooi dink wat jy sê. Ek klaar besig om my woorde te tel. Ja. Is jy 'n man wat iemand sal bederf met blomme? Ja. Ek dink dis nogal 'n goeie go-to vir 'n verjaarsdag of vir 'n Valentynsdag of so. Dit is vir my nogal en sommer net omdat dit Woensdag is. Ja, dit hoef nie, het julle dit gehoor? Daar hoef nie 'n spesifieke ding te gebeur voor jy iemand 'n blom. Nee, ek dink dit moet net maar net kom en spontaan wees ook. Ja. En ek dink dit is meer spesiaal as jy dit self pluk, nê? Nee? Is dit nie? As wat jy nou in 'n Ja, ek was nog nie toegelaat om hier te pluk O, nie. jy mag nie pluk nie. Ja, ek is self was nog nie toegelaat om hier te pluk nie. So daar's spesiale mense wat kom en nee, ek spot sommer, maar nee, dit is nogal lekker, maar jy weet, aangesien van dit, soos ek gesê het, ons pluk nie te veel nie, want ons wil die atmosfeer hou en dat die mense kan kom foto's neem en 'n bietjie in die blommetonnel tyd spandeer. Ja. Steven, my laaste vraag aan jou, is dit harde werk om Ja, ek daar's moet baie, jy moet elke dag kyk na jou tuin, hè? Ja, jy moet liefde gee. Ja, so ons is elke dag hier binne besig om te spit en skoon te maak en En die water te gee. grond seker te Ja, so weer eens, dit is Leanne se domein. Sy weet wat om te doen op die stadium, maar ons het baie skoolgeld in die begin betaal om seker te maak dat ons die regte blom kry wat pas en wat groei en Dis soos ek wat nou al hoeveel jaar probeer om rose aan die lewe te hou. Ja, rose is moeilik. Ja, en my dogter is nou al actually so, want ek's mal oor blomme. Ek is mal oor blomme. Dan koop ek plante dat dit net groen lyk en dan is dit so 2 dae later, want ek dink ek gee te veel liefde, verstaan jy, Steven? Mens kan te veel gee. Nee, ja, en dan vrek dit. Blomme vrek van te veel liefde. So my dogter sê nou al, "Mama, the plants come here to die." So dit is baie belangrik dat jy net daai balans reg kry, nee. Nou nie te veel mis of te veel gif of te veel wat ook al daar Nee, is dit nie. was met ons ook maar trial and error. En ons sal nou sien met die winter, ek's nogal geïnteresseerd om te sien. Wat gaan groei in die winter. Ja, Want so dit is hier nou het julle verskriklik koud. eerste winter. Hierdie Ja, gaan ek ons kan eerste dink hier winter by wees julle van is plant, ja. Ja, verryp en daai tipe goed. Exactly, ja, so Ek en Ingrid gaan dan weer by jou kom kuier. Ja, asseblief. Maar dan daai keer dan moet Leanne by wees. Ja, nee, sy moet. Die blomme meisie moet hier wees. Yes. Dankie, Steven. Dis 'n plesier. Namibia is a land of movement, with waves that never stop reaching forward. Here, adventure is not something we search for, it is something we are born into. In every corner of this country, creativity rises from artists, from athletes, from dreamers. And when the world comes to explore Namibia, they discover something extraordinary. Because when sport moves people, creativity moves ideas, and tourism moves the world toward us, something powerful happens. A platform where movement meets imagination, where industries connect, where opportunity grows, where Namibia's next chapter begins. Welcome to the Creative Sport Tourism Expo. Exhibit, partner, experience, creative sport tourism. Steven is 'n man van vele talente, want hier sit ons nou reg langs die Blommetonnel in Guten Morgen, wat 'n Steven, dis nie net 'n koffieshop nie. Dis 'n restaurant, dis al wat 'n ding. Hoe het jy nou 'n Eatery. 'n eatery? Ja. So toe Luann nou begin blomme plant, toe besluit jy nou maak jy 'n restaurant of 'n eatery oop. Ja, dit het begin by koffie en van daar af oorgegaan na 'n koeldrank toe en 'n koue bier en ons het nou natuurlik die trails en die staproetes ook. So ons het redelike hikers en so wat naweke kom. En toe het ons die yskaste begin vul met, jy weet, brechens en broodjies en quiches en die tipe goed en dit het ontwikkel van daar af na warm breakfast toe. So nou het ons 'n vol menu in die breakfast Liewe en dan aarde. Vir Saterdag en Sondag doen ons lekker middagete. Ja, want ek het al gesien julle, dis soos 'n spesiale ding. Dis, sê nou maar, 'n gerookte iets. Ja. So ons probeer iets anders doen. Ek het daai tyd toe ek en Leanne begin praat het oor die kos en so en het ons gesê ons wil nie net die algemene goed doen nie. En dis hoekom ons die smokery begin het. So ons het 'n paar smokers, ek het 'n Ferris wheel wat 'n spit is wat so agt skape kan vat. Liewe aarde. Ja, en ons probeer iets anders na die tafel toe bring. So selfs ons burger patties, as ons buns burgers maak, dan smoke ons ook die patty, net om O, daai lekker. gerookte geure te gee en Ietsie anders, bietjie nee. iets anders te doen. Ja, en ons probeer elke naweek probeer ons 'n ander lunch menu bymekaar te sit wat dit nogal moeilik maak, want jy Ja, het ek nie kan net dink. dieselfde goeders oor en oor nie, maar dieselfde tyd hou dit dit interessant en ja. Steven, sê gou vir my hoeveel mense, jy het gesê 150 kan sit. So dit is 'n groot en mense kan funksies en goed hier aanbied. Ja, so ons het nie te lank terug het ons die Cancer Association hier gehad met 'n groot stap. Hier het so 'n swerm van 300 mense hier ingeval. So ons moes voorbly met die koffie en voorbly met die Met die aanvraag bier. met die bier. En natuurlik het ons daai dag ook 'n smoker die smoker platter gedoen waar dit nou pork belly, pork rib, eisbein, beef rib en so aan is wat ons op die platters neersit. Ja. So is jy die Steven, jy moet nou ons wil nou bietjie, Leanne het nou al die shine gevang daar by die blomme. Dink jy die menu uit? Ons doen dit saam. Okay, julle doen dit Ons saam. doen dit saam. Ons hele besluit slaap. Ja. So help jy met die smokery Ek en help met die goed? braai en so aan, ja. Dis kom ek nie meer by die huis braai nie. Want Ja, ek kan dink ek jy is braai redelik genoeg hierso. Jy doen dit genoeg hier. Ja. So dit eintlik maar uitgevloei uit die staproete, nê? Nee. Ja. So alles het begin mos maar by die honde. Ja, ja. Van die honde af het ons die staproetes begin doen. Ons het R&B as 'n partner ingekry. ja, ja. Van die staproetes af het daar een restaurant op die grond oopgemaak. Van daar af het die blommetonnel ontstaan en van die blommetonnel af het dan nou die coffee shop en die eatery. Sê gou, en hier is tog redelik, jy het nou net gesê dis omtrent 5000. Nee, is Hektaar, ek reg? Ja. Hektaar. Ja. Waarvan julle nou seker nou maar nie eers 1000 Ja, ons benut ontwikkel het nie. Ja. Is dit, mens wil dit ook nie te veel goed hier maak nie, nê? Of wil julle nog goed beplan, julle nog goed? Ek beplan altyd nog goed. Ek wil nie op my hande sit nie. Ek dink met die hoeveelheid grond wat ons het, ons kan nie alles benut nie. Dis hoekom ons ook ons het hierdie enduro bikers wat ons gesê het, kom gebruik die grond, kom ry, want hulle, jy weet, hulle soek die steil bulte, hulle soek die eenspoorpaadjies en so aan. So ons het Maar dis nou redelike agtertoe. So jy gaan nou nie hier sit en luister na Nee, enduro dis bikers. noordweste, dis die noordweste kant van die plaas. So ons gebruik die suidooste kant van die plaas vir die stappers, fietsryers en so. So dis 100% stil daar, daar's geen engines wat daar kom nie. En in die noordweste kant van die plaas gebruik ons nou vir die bikers. So ons sê vir hulle, hulle kan daai kant gaan ry. So jy hoor niks nie. Maar hulle help ook as ore en oë en en ek noem hulle my skollie patrollie. Hulle check ook vir my dat alles veilig Dat is en alles so. veilig is, want ons sit nou eintlik buite Windhoek en ek dink mense is maar versigtig, nê, nee, of dit veilig is waar hulle stap. So dis veilig hier. Jy het al jou honde, alles hier as ons nou hier gaan stap. Ja nee, hier's 'n trekkinghonde, hier sekuriteit. Ons het 'n sekuriteitsmaatskappy ook. So met die trekkinghonde, ek sê altyd dit deelneem as 'n trekking exercise ook. So die ouens is buite as 'n patrollie. O, okay, natuurlik. So hulle gaan oefen met die honde, maar hulle gaan doen 'n patrol ook, want dit is my sekuriteitsouens wat die honde vat vir trekking. Ja, ja. Ja, so met die honde en so aan het ons nog nie weer goggas gehad wat wil kom sukkel nie. Jesus, like dit. Ek probeer nou dink wat kan mens nou nog by dit alles sit, maar dit is net verstommend hoe die een ding uit die ander een vloei. Yes. Dink jy dis gewild onder Windhoekers? Ek weet ek hou baie daarvan om uit die dorp uit, om nou nie in 'n winkelsentrum en 'n coffee shop te loop sit nie, maar eerder buite. Ja, ek glo dis ons kultuur. Ek het dit al baie kere gesê dat ek glo Namibiërs wil buite wees. Ons is nie ouens wat voor 'n TV wil sit en wil hê die kinders moet voor 'n TV groot word nie. So hierdie plek is juis omskep omdat ons so baie kinders het. Het ek vir my vrou ook gevra, ek was bietjie keelvol vir 'n restaurant waar jy net gaan en daar's 'n speelplekkie vir die kinders. Ja, so in So 'n hoek. hierdie bied vir jou ietsie wat buite is. Pappa kan dit geniet, mamma kan dit geniet, die kinders kan dit geniet. Ja. Daar's iets vir elkeen, Daar's hè? iets vir elkeen en is veilig. Jy weet, so veral met die restaurant wat ons hier onder ook het. Die hele idee daarso is dat jy tot 9uur, 10uur die aand kan sit en kuier en die kinders kan speel en jy hoef nie heeltyd oor jou skouer te kyk waar is hulle en waar wat is hulle, en gaan 'n kar hulle raak ry nie. So dit is so gedesign dat die kinders kan speel en pappa kan sy bier geniet en mamma dis kan bietjie gaan buite. stap en Ja, dis buite. Ja. Sê gou, Steven, vir planne vir Guten Morgen, dit is o, waar kom die naam vandaan? Wie het die naam besluit? Leanne, sy Alweer Leanne. sy eendag het sy vir my gesê daar is nie 'n plek in Windhoek wat sy al gesien het wat 'n Duitse naam het en ons het so groot Duitse kultuur. Ja, ja. En van daar af het Guten Morgen ontstaan en ja, En en die ek dink dit mense pas hou van mooi. die naam en almal ken dit, nê. Nee. As hulle bel, dan sê dit "Guten Morgen". Nie dat ons Duits baie baie goed is en so nie, maar ja nee, as hulle bel, dan is dit die eerste ding wat hulle sê. So dis Dit nogal catchy. Dit maak dit ook eie aan Namibië, nê? Ja, Ja, korrek. en jy kan die dekor hier is ook verskriklik mooi. Leanne. Leanne. Ek hier en daar het ek bietjie gehelp en so, maar die Dis ook baie natuurlik, Steven. Dis asof dit smelt so saam en jy kan oral sien. Ek hou van al die vensters en oop. So jy is in die veld, maar jy's beskerm. Hier was 'n ou wat nou die dag met Leanne gesels het en hy het vir haar iets gesê in terme van soft living. Hy kry 'n soft living gevoel as hy hier so is en ek moet sê ek stem nogal saam met dit. Ja, daar's niks wat ja, dis of die natuur is nog steeds die hoofelement. Ja, dit is regtig beautiful. Okay, Steven, ek het nou julle het sê gou maar julle tye wat julle oop is. Julle is deur die week oop Yes. van hoe laat tot hoe laat? Van 7:00 die oggend tot omtrent 6:00 die aand. Sjoe, dis lang ure. Ja, en dan Saterdag, Sondag, selfe ure, maar as dit stil raak, dan ja. So Ons gaan as ek en Ingrid nou hier klaar is, dan gaan ons nou eers 'n bietjie 'n Guten Morgen koffie drink. Dis die ander ding wat ek wil vra. Jy het nou die rook wiel, né? Nee? Jy het ons gesê dis 'n wiel. Ja. Is dit julle spesialiteit? Dis die laaste ding wat ek wil vra. Is daar iets wat hier is wat nou nie soos julle patties en daai goed? Daai Ferris wheel kan 8 skape vat. So met ander woorde, jy kan tussen 200 en 250 mense voer van daai een Ferris wheel af. Liewe aarde. En dis vir my iets wat ek gemaak het wat O, ek wil nou vra. So ek kan vra, jy het dit gemaak? Ja, daai was my idee. Daai was joune. En die idee is weer eens dat, jy weet, ons is veld en vleismense. So ja ja. dis juist wat ek daai gedeelte wil noem, is veld en vleis. So mense bestel nie sommer hier hoender. Nee, dis groente. Dis groente. Ja. Steven, baie dankie. Ons het baie lekker by jou gekuier by Guten Morgen en by die Blommeplaas. As julle nie wil weet waar dit is, dis waar Yellowstone is. So as jy ek wou kom stap het hier, maar ek dink ek gaan nou net hier sit. Koffie drink en blomme pluk. Baie dankie, Steven. Dis 'n plesier, dankie vir julle. Dit was 'n ongelooflike kuier. As jy hier is by Guten Morgen en by die Blommeplaas, voel dit glad nie of jy naby Windhoek is nie. So tussen Jakob Regops en Spitwiele wat 5 karkasse, is dit wat mense dit noem, kan braai, is hier iets vir almal. Ons het baie lekker gekuier. Mooi naweek vir julle.